Okay, so jy begin by die eier, dan die suurlemoensap, dan die suiker. Alright, Aries, go. Okay, go. Volgende een. Mama weet, ek kom uitgespoel. Ek proe soos vrot melk. Rarig. Okay, volgende een, next. Disgusting. Is dit sie? Drink alles haar nie. Jy moet dit down. Drink ek nie. Is nie 'n tuister nie, dis 'n downer. Jo. Ek proe sieder, maar ek dink ek moet bietjie wag en dan opeet. Hy wil dan lees jou. Nou gaan ek jou leer. Okay. Die suiker is nie lekker nie, Arne. Drink net. Kyk uit die mond. Laat ek 'n thumbs up sien. Vir wie challenge jy? Vir Grete en Sinai. Vir Grete en Sinai.